Psalms is reeds eeuwe lang, een gebeds- en liedreboek vir Jood en Christen. Hoewel het grotendeels die psalmdichter sy eie woorde is, wat aan God gerig word, het dit nie sy oorsprong by die sterflike mens nie, maar by God, wat die skrywer daartoe geïnspireer het. Hierdie werke is inderdaad God gegewe woorde, net soos dit ook die geval met die ganse skrif is, soos ons lees in 2 Petrus 1 vers 21. Is dit God wat hier in psalms, deur sy dienskneg en deur sy gees, tot ons spreek? Jesus, die apostels en die skrywers van die Nuwe Testament het uit die boek psalms aangehaal en het dit as deel van die skrif beskou, soos Markus 12 vers 10, Johannes 10 vers 34 en 35 en Johannes 13 vers 18. Dit is ongetwyfeld deel van die woord van God, net so geldig soos Genesis of Romeine. Die psalms as letterkundige werke is Hebreeuwse poësie wat deur uiteenlopende digters van antieke Israel geskryf is. Dit weerspieël dus hierdie mense se bestaanswêreld, ten spyte van die universele aard van die psalms. Om die boek psalms as die woord van God te aanvaar en versigtig op die digterlike metodes van destydse poësie te let, en om ook die historiese, teologiese en liturgiese raamwerk van hierdie werke te let, is van kardinale belang ten einde die psalms se boodskap te verstaan. 'N boodskap wat duisende jare terugtrek, tog nietemin op die moderne mens afgestem is. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 6 Januarie.